Afrikaans is vir die Solidariteit-beweging baie belangrik. Afrikaans is een van net vier tale wat in die vorige eeu moderniseer het. Dit beteken wat in al sy funksies, ook in die hoër funksies, gebruik kan word. Hulle het in Afrikaans die eerste hartoortplanting in die wêreld gedoen, het in Afrikaans die atoom gesplit, Afrikaans wêreldsakeryke opgebou, en op elke gebied het mense in en deur Afrikaans presteer. Van Wyk Louw se onvergeetlike woorde is: "Afrikaans is 'n broodsaak", met ander woorde brood nodig en noodsaaklik. En dit is vandag nog so. Ons sien dit by ons universiteite waar hulle Afrikaans afgeskaf het, waar dit lei tot so 'n transformasie dat Afrikaanse studente in die praktyk nie meer welkom daar is nie en nie meer tuis voel nie en selfs van tyd tot tyd nie meer veilig daar voel nie. Dit is hoekom dit vir ons belangrik is, nadat die staat Afrikaans uitgeskuif het, dat ons weer Afrikaanse instellings op elke belangrike terrein dan vestig. En dit is vir my byvoorbeeld baie lekker om te kan sê, ons het al meer as 7000 studente by ons opleidingsinstellings wat in Afrikaans kan studeer. Terselfdertyd besef ons dat Engels is 'n baie belangrike taal en ons sorg ook dat daardie studente ook vloeiend in Engels is as hulle daar uitstap. Maar vir ons as beweging vier ons met groot vreugde die 100ste amptelike erkenning. Afrikaans is natuurlik ouer as 100 jaar, maar ons vier met groot vreugde die 100ste herdenking van Afrikaans en ons vier dit deur prakties nog Afrikaanse instellings te begin op verskillende terreine en dit wat daar bestaan uit te brei, omdat Afrikaans is nie net ons moedertaal nie, dis ons hartstaal.